Vandag se inspirasie, Romeine 12 vers 21. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Is dit nie mooi nie? Hoe moeilik is dit? Weet jy hoe moeilik is dit om die kwaad deur die goeie te oorwin? Ek sê baie keer vir my vrou of vir mense, dan sê ek, moenie my strength as 'n weakness vat nie. Die feit dat ek kan stil bly of goed wees nadat mense my te nakom, is nie 'n swakheid nie. Dis 'n krag. Want die woord sê hier, laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Ek wil vir jou sê, God gee jou die krag om nadat daar kwaad dalk aan jou gedoen word, dit te oorwin deur die goeie, om dalk eerder iets moois te laat uitskyn, om iets moois af te gee. Ek wil vir jou sê, dis nie moeilik as iemand sleg is om sleg te wees teenoor hulle nie. Is nie moeilik as iemand iets bad sê om hulle terug net iets te sê nie. Maar dis 'n kuns om die kwaad te oorwin deur die goeie. 'n Mooi gesindheid, die ander wang te kan draai en sê, Here, help my dat U steeds verheerlik kan word deur my, sodat jy op die einde van die dag, dat mense nie iets teen jou kan hou nie. Probeer net aanhou om die kwaad deur die goeie te oorwin. Die Here seën u. Amen.